As ek tot geloof in Jesus Christus kom, is ek so diep geraak deur God wat homself aan die kruis vir my sonde kom gee het, selfs vir my deur die dood is en nou vir my wil losmaak van die magte van die dood, dat ek my hele lewe aan hom gee. Die liefde en genade van God raak my baie diep. En dan gebeur daar iets moeilik en onverstaanbaar en die vraag kom by my op: hoe kan 'n God van liefde sulke verskriklike dinge laat gebeur? Hoe kan God toelaat dat 'n onskuldige kind mishandel word en selfs doodgaan? Waarom en hoekom gebeur die slegte goed? En dan draai ons gedagtes vas. As die eerste mense volgens Genesis 3 kies om God te verwerp en hul eie pad te loop, dan word dood en al die slegte goed deel van die mens se lewe. Die pynlike en slegte goed wat gebeur is die gevolge van 'n lewe waar God nie welkom is nie, die mens sy eie ding wil doen en ons almal die gevolge dra. Die Here Jesus sê in Johannes 10 vers 10 dat hy gekom het om vir ons lewe in oorvloed te bring. Al gebeur daar baie slegte goed om ons en selfs met ons of met die mense naby aan ons, kan ons deur Jesus in ons lewe en situasie in te bring, sy vrede, liefde en genade elke dag ervaar. Psalm 119 vers 71 en 75 sê selfs dat hierdie swaar kry ons help om nader aan die Here te groei, want ons besef hoe nodig ons die Here het. As jy met hierdie moeilike goed te doen kry, besef net dat ons nie alleen hierdie goed kan hanteer nie, dat ons God baie nodig het. Help die moeilike en onverstaanbare goed jou om elke dag te besef hoe nodig jy die Here in jou lewe het en dat hy vir jou sy vrede en oorvloed gee ten spyte van jou omstandighede.